wakker word. Vier die slaap uit julle oë uit. Dis Susie tyd. Kom ons roep haar. 1 2 3. Susie! 1 2 3. Susie! Kom sy, kom sy. Wat doen jy hier, Jan? Hallo Fred. Hallo, hoe gaan dit? Hallo maatjies. Goed en julle, Fred? Dit lyk nou 'n lekker appel. Fred, ons appelboom het sy eerste appel gedra. Lekker man. Maatjies, kyk hoe lekker lyk dit. Ek kan nie wag om dit te eet nie. Ek wonder of die maatjies op vrugtebome in hulle tuine het om Fred. Het julle? Ons het. Ons het, my pappa het 'n vrugteboom geplant. Maar ek is sommer lus om te eet en Fred. Ag, hy lyk so lekker. Nou byt hom. Kan ek kom maar byt? Ja. Ag, sorry, verskoon my bietjie maatjies. Oh! Wat s'n? Ekskuus, Fred. Ag, my ma my. Nou sien jy nou moeilik. Ja. O, hy's bietjie suur op. Is hy suur? Ja. Ja, hy het so lekker gelyk op Fred. Ja, maar daar kan een van twee foute wees. Die een fout is dit is nie 'n goeie appelboom nie, of die ander fout is jy het hom te vroeg geplik. Maar hy is lekker, maar hy's so lekker gelyk op Fred. Wie dan so 'n appel gee? Jy's so lus vir die appel of 'n piesang of iets. As jy een ontbyt dan is dit die slegste ding wat jy ooit. Wie dan 'n slegte vrug geëet? Och, dis nie lekker nie, want jy verwag eintlik om so lekker te eet en dan die volgende oomblik nie jou gesig vertrek nie, man. Jy trek jou gesig verskriklik. En Fred, maar is hier. Ja, maar elke boom, sekere bome dra goeie vrugte. Ek onthou ons boom het ons narkie boom gehad toe ons klein was. Narkie. O, en hy het elke keer die lekkerste narkies gedra. Ons het elke jaar lekker narkies geëet daarvan. En jy het geweet daai boom dra lekker narkies. En dan kry jy weer ander bome wat slegte vrugte dra. En dan vermy mense hulle of hulle word sommer uitgekap. Ja, ek dink so, Fred. Het jy geweet ons is soos bome? Nee, Fred. Wat vrugte dra? Nee, Fred. Ja! Duidelik. Elke mens dra vrugte en die Bybel sê ons is soos bome wat vrugte dra. Of ons dra goeie vrugte of ons dra slegte vrugte. Wat dink jy, Susie, wat is slegte vrugte wat 'n mens kan dra? Is dit daai vrugte van die Gees goed? Fred? Ja, dis vrugte van die Gees of vrugte van die vlees hier die Bybel. Sieke ongeduldig om. Ongeduld is een van hulle, ja, en risie en skinder. En skinder is en alles vrugte van. As mense daai as hulle dit by Christene kry, dan dink hulle by self, "Oh, dit is 'n terrible boom daai." En hy het seker terrible wortels. En weet jy wat se interessante? Ja, Fred. Hier gaan ek vir jou lees. Johannes as hy preek vir die mense, dan sê hy bekeer julle en dra vrugte wat by die boom pas. Hoor wat sê hy vir die Fariseërs? Hy is om 'n kwaad vir hulle. Hy sê julle slange, weet julle wys gemaak dat julle die dreigende toring van God kan ontvlug. Dra liewe vrugte wat bewys dat julle bekeer is. Dra goeie vrugte wat wys dat julle aan Jesus behoort. En ons is kinders van die Here. As ons slegte vrugte die hele tyd dra, mense sê, maar hulle kan nie kinders van die Here wees nie. Kyk hoe doen wat doen hulle? En dis so, waar, maatjies. So die vrugte wat ons moet dra, moet wonderlike vrugte wees wat mense wat kan pluk. Wat is die goeie vrugte, Fred? Liefde. Eintlik is daar net een groot vrug en dis liefde. Ja. Die ander kom eintlik van die een uit die liefde uit. Uit die liefde uit, soos geduld. O, geduld. Vriendelikheid. Vriendelik. Vrede. Langmoedigheid. Selfbeheersing. Goedheid. Al uit wonderlike. Waarmee sukkel jy die meeste om, Fred? Ja, Christine. Ek wonder of ek weet. wat? Nee, ek sê nie. Mag jy sê nie. Maar ons moet goeie vrugte dra. Vrugte dra. Sodat mense kan sien. Ja, dat ons aan Jesus behoort. Ja, Fred, dis belangrik. Of ons glo in hom. Jakobus sê as jy nie dit doen wat die Here vir jou sê nie, as jy nie vrugte dra nie, dan glo jy nie eintlik dat hy bestaan nie. Want mense wat regtig 'n verhouding met Jesus het, dra goeie vrugte. Maatjies, ek gaan goeie vrugte dra hierdie week. Dis hy. Ons sal moet vir die Here vra, want ons kan dit nie op ons eie doen nie. Nee, hy gaan ons met help. Ons sal met ek weet, want as ek net so bietjie by my boetie was, dan's al daai vrugte. Dan val hulle van die boom af. Ja, Fred. Ja, so ek het die Here se hulp nodig. Wat sê ons om Fred? What a mighty God we serve. Ja, dis 'n mooi liedjie om Fred. Hulle moet opstaan. Hulle moet opstaan, sien ons gaan. Ek wonder of hulle dit ken. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels
bow before him, worship and adore him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before him, worship and adore him. What a mighty God we serve. Hallo! Dit was lekker, Fred! Wie verjaar? Verjaarsdag! Wie verjaar? Ek weet julle gaan moet opstaan, om Fred. Julle sal moet opstaan. En julle gaan my asseblief moet nooi na hulle partytjies. Asseblief. Asseblief nooi vir Susie. Oké. Okay. Oké, Fred, kom ons sing vir hulle. Veel geluk, lieve maatjies, omdat jy verjaar. Mag die Heere jou sien en nog baie jare spaar. Hebep! Hoorai! Hebep! Hoorai! Nog een piep! Hoorai! Dat sy! Fred, yes. En ek gaan nou gaan, dat die Sandy het al die lesse nommer 3's van Odo's gestuur. Ja. En ek gaan nou my les kyk om Fred en my boekie. Wat? En die mamas wat nie die lesse kry nie, moet asseblief het aan die Sandy bel. Ja. So almal van graad 1 tot graad 7 kry lesse. Ek gaan nie dink een van die dae kan ons miskien by mekaar weet. Uitkom. Ek kan nie wag nie. Ek kan nie wag nie. As ons Cyril sê die president van die land sê ons kan 100 mense by mekaar. Dan gaan ons definitief weer ons klassies ook begin. O, ek gaan bid daarvoor om Fred. Yes. Ja. O, Fred, gaan jy afsluit asseblief. Met gebed. Nou kom ons maak toe so. Heer Jesus, baie baie dankie dat ons hom net vandag vir u kan vra dat u ons sal help om goeie vrugte te dra. Here, dat mense sal sien dat ons u liefhet, dat ons u ken en dat hulle sommer lief sal raak vir u oor die vrugte wat ons dra. Asseblief Vader, ek bid dit in Jesus naam. Amen. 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 Bye, maatjies. Bye, Fred. Bye, Susie. Luister, maatjies. Sien julle volgende week. Tada. Bye.